Kom ons maak dit ons harte stil voordat ons met die woord begin. Here, baie dankie vir die voorreg om u woord te kan bedien. Die voorreg om daarin te kan luister en ons harte te kan ontvang. En dat ons ook kan reken op die Heilige Gees se werking in ons en deur u woord, sodat ons ook aan u woord gehoorsaam kan wees. Here, ons besef, ons het nie hier met iets menslik te doen nie. Iets wat maar net by mekaar geskraap is, 'n versameling van 'n paar gedagtes van mense nie. Maar ons het te doen met die woord van God. En soos wat Petrus ook skrywe, geen profesie is 'n saak van eie uitleg nie. Want deur die Heilige Gees gedrywe het die heilige manne van God gespreek. Die hele skrif, sê hy verder ook op 'n ander plek, is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot regwysing, weerlegging, onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees, volkome toegerus vir elke goeie werk. En dit is ons gebed vanmôre, dat u deur u woord ons harte sal kom aanraak, Jesus sal kom verheerlik. Maar dankie dat ons ook kan vir mekaar bid vanmôre. U ken ons elkeen se behoeftes, u ken elkeen se stryd. En soos Jan ook gebid het vroeër, Here, baie mense dalk 'n moeilike week gehad en ons voel, dankie tog, ek het dit gemaak. Ek het oorleef. En ek glo dit is baie se ervaring. Maar Here, dankie dat u vir gekom het ook na hierdie aarde sodat ons kan lewe en dit in oorvloed. En dat dit 'n voorreg is om te kan lewe tot u eer. En dat ons nooit die lewe so sal ervaar as 'n oorlewingsstryd nie, maar as 'n lewe tot eer van God. Baie dankie dat u genade vir ons genoeg is en dat u vir ons elkeen na liggaam, siel en ook in besonder wat ons gees betref versorg en vir ons die heeltyd gesond wil hou. Ons eer u en ons aanbid u in Jesus se naam daarvoor. Amen. Ons gaan 'n gedeelte lees uit Johannes hoofstuk 6. Het ek net eens gekyk of al my tools werk. Asai. Goed. Ons gaan lees Johannes hoofstuk 6. Ons gaan lees daar vanaf vers 31, so enkele vers. Ons gaan nou die hele gedeelte lees nie, want dit is nogal 'n lywige stukkie wat Jesus praat oor hyself as die brood van die lewe. Vers 31, ons vaders het die manna in die woestyn geëet soos geskrywe is. Hy het brood uit die hemel aan hulle gegee om te eet. En Jesus sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, dit is nie Moses wat die brood uit die hemel aan julle gegee het nie, maar my Vader gee julle die ware brood uit die hemel. Want die brood van God is hy wat uit die hemel neerdal en aan die wêreld die lewe gee. Toe sê hulle vir hom, Here, gee ons altyd hierdie brood. En Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie, en wie in my glo, sal nooit dors kry nie. Maar ek het vir julle gesê dat julle my gesien het, en tog glo julle nie. Al wie die Vader my gee, sal na my toe kom, en ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van die Vader wat my gestuur het, dat al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar dit opwek in die laaste dag. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo die ewige lewe mag hê, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Toe murmureer die Jode oor hom, omdat hy gesê het, ek is die brood wat uit die hemel neergedaal het. En hulle sê, is hy nie Jesus die seun van Josef, wie se vader en moeder ons ken nie? Hoe sê hy dan, ek het uit die hemel neergedaal? En Jesus antwoord en sê vir hulle, moenie onder mekaar murmureer nie. Niemand kan na my toe kom as die Vader het my gestuur het om nie trek nie. En ek sal hom opwek in die laaste dag. Dit is geskrywe in die profete, en hulle sal almal deur God geleer wees. En elkeen dan wat dit van my Vader gehoor en geleer het, kom na my toe. Nie dat iemand die Vader gesien het nie, behalwe hy wat van God kom. Hy het die Vader gesien. Voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo,
het die ewige lewe. Julle vaders het die manna in die woestyn geëet en gesterwe. Dit is die brood wat uit die hemel neerdaal, sodat niemand daarvan kan eet en nie sterwe nie. Ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid. En die brood wat ek sal gee, is my vlees wat ek vir die lewe van die wêreld sal gee. Ons lees dit tot sover wat die woord van die Here dan betref vanmôre. En soos jy nou gesien het ook, ons gesels vanmôre 'n bietjie met u oor die gedagte van die manna, die brood uit die hemel. Nou, ons is besig met so 'n paar verwysings wat ons vir u vat, wat onder andere in die Emmaus gesprek wat Jesus met sy disippels gehad het, na vore moes gekom het. Want in daardie tyd, na sy opstanding, het hy met hulle op die pad te doen gekry, en hulle het gewonder hoe al die dinge wat gebeur het. En toe vat hy vir hulle terug, en ons het gelees daar in Lukas 24 vers 27, die volgende, en hy het begin van Moses en al die profete af, en vir hulle uitgelê, en al die skrifte, die dinge wat op hom betrekking het. En toe vat hy vir hulle deur baie van die Ou Testamentiese verwysings na Jesus. En as mens die Bybel net lees, vir sigwaarde en vir ander bybedoelings, of wat dit ook al mag wees, dan kan het baie maklik gebeur, dat 'n mens Jesus mis, dat jy hom nie raak sien nie. En dit is waarvoor die Heilige Gees ook gekom het, om Jesus te kom verheerlik, om ons bewus te maak, hy was altyd daar. En daarom die tema wat ons oor met jy gesels ook, Jesus kom al van ver af. Die hele eerste verwysing wat ons hanteer het, was al eens daar in Genesis hoofstuk 1, Genesis 3, en so het ons aangegaan, ons het 'n hele paar met u gedeel. Maar die gevaar is dat 'n mens baie keer die Bybel net kan lees, en dat mens kan dink, deur die blote lees van die Bybel, doen ek goed, en dit is meriete vir 'n mens, dat ek enige verdienste kan hê, omdat ek die Bybel lees, omdat ek Bybelstudie doen. En self dit het Jesus aangespreek, toe hy vir hulle gesê het in Johannes 5 vers 39, julle ondersoek die skrifte, omdat julle meen dat julle daarin die ewige lewe het. En dit is die wat van my getuig. En julle wil nie na my toe kom om die lewe te hê. So mens kan die Bybel hê, mens kan die Bybel lees, maar as jy nie 'n verhouding met Jesus het, beteken dit ook niks. Ek lees die Bybel juist sodat ek in my verhouding met die Here op 'n dieper vlak met hom kan beweeg. Juist sodat ek hom beter kan leer ken. Want dit is soos wat met elke verhouding ook werk. Mens spandeer tyd met mekaar, mens vind uit van mekaar, sodat mens mekaar beter kan verstaan. En groter vrymoedigheid kan hê met mekaar ook. Sodat mens gemakliker kan wees na die verhouding ook. En dit is wat Jesus wil doen. So as ons kyk na hierdie verskillende verwysings na Jesus, dan is dit nie bloot dat ons kyk na interessante dinge in die Bybel, dat ons maar net wil sien wonderlik is die Bybel, en dit is so. Maar dat ons Jesus sal leer ken vir wie hy werklik waar is. En hierdie is een van daardie verwysings wat baie min mense regtig verstaan en die dieper waarheid daarvan ook al ontdek het. Hy sê vir hulle hoe onverstandig is met harte, wat traag is om te glo alles wat deur die profete gespreek is. En baie keer sien ons hierdie dinge wat die Here vir ons wys in sy woord, maar dit is asof dit nie 'n effek in ons lewens het nie. Ons kan ons baie keer verwonder aan die woord van die Here, en ons kan opgewonde raak oor die woord van die Here. En ons kan selfs mekaar vertel van die woord van die Here, maar is daardie woord nie in ons eie lewens ook gestalte vind nie? As ons nie meer en meer word soos Jesus nie, dan beteken dit ook nie veel. Jesus kom in elkeen van die 66 boeke van die Bybel voor. Nie net in die 27 van die Nuwe Testament nie. Al 39 boeke in die Ou Testament het ten minste een verwysing na Jesus. En dit is nie direk nie. Dis die wonder daarvan. En dis iets wat ons moet gaan ontdek. Dis iets wat mens deur studie kan ontdek. En dis wanneer 'n mens werklik waar saam met die Gees van God wandel, dat hy daai dinge ook vir jou oopbreek. En ek lees met aandag en ek lees soekend en ek sê, Here, toon my Uself. Leer my. Wys my. Ek wil Jesus sien as ek die Bybel lees. En ek kan vir verseker, jy gaan hom in elkeen van die 39 boeke gaan jy hom raak lees. Jy kan hom nie mis nie. Hy's daar. Maar ek sê vir, dis nie 'n direkte verwysing en dat sy naam daar gebruik word nie. Dis baie keer verskuil in die vorm van simbole, in gebeure, selfs in figure. Hy's daar.
En ons het gepraat, om net so vinnig te wys, ons het gepraat oor die ark van Noag. Dis 'n verwysing na Jesus se redding. As ons kyk na Exodus, die Paaslam, dis 'n verwysing na Jesus. As ons kyk na Levitikus, al die offers en al die feeste, na wie verwys dit? Verwys na Jesus. As ons kyk na Numeri, ons het laas Sondag daaroor gepraat, die koperslang, dis Jesus. Die water uit die rots, dis Jesus. Al daai verwysings is daar en ons mis dit so maklik. Maar kom ons gesels 'n bietjie oor hierdie gedeelte, die manna uit die hemel. Want dit is ook iets wat Jesus self gevat het. Nou is interessant dat hy baie van hierdie goeders, wanneer hy dit verduidelik in sy bediening, dan herinner hy hulle aan daardie dinge wat gebeur het. Sê hulle, soos wat dit daar gebeur het, dit is hoe ek is. Hy verbind die Ou en die Nuwe Testament met mekaar. Hy vat altyd daai lospunte en hy bring dit by mekaar en sê, dis ek. Dis is sommer net manna uit die hemel gewees. Dis is sommer net brood uit die hemel gewees nie. Dis meer as dit. En daar is lees van vers 30 tot 35. Hulle sê vir hom, watter teken doen u dan? Ons vaders het die manna in die woestyn geëet, soos geskryf is, hy het brood uit die hemel aan hulle gegee om te eet. En is in daardie gedeelte wat ons hier lees, is dit baie duidelik dat selfs in daardie tyd, net soos vandag, is mense baie meer ingestel op die fisieke, die liggaamlike. Hulle was in die woestyn, het hulle honger gehad en hulle was bekommerd geweest, waar gaan hulle kos kry? Waaroor het dit gegaan? Oor die fisieke, oor die tydelike behoefte, oor die verganklike mens. En hulle mis die geestelike les wat die Here eintlik vir hulle wou gegee het. En nou kom Jesus en hy bring dit by mekaar en sê, julle vaders het in die woestyn die manna geëet. Hulle was versadig, hulle het genoeg gehad, dit was daar. Maar het nog steeds dood gegaan. Hulle het nog steeds honger gehad. En nou kom ek. En my eerste prioriteit is nie om vir jou kos en klere te gee nie. Vader sal sorg daarvoor. My eerste prioriteit is om vir jou lewe te gee. My eerste prioriteit is om vir jou te laat verstaan dat ek is die brood van die lewe. En sonder my is jy niks. En gaan jy in honger te sterf. Al is jy vet gevoer met kos in die kaste. Jesus sê vir hulle, voorwaar ek sê vir hulle, dit is nie Moses wat die brood uit die hemel gegee het nie, maar my Vader gee hulle die ware brood uit die hemel, want die brood van God is hy wat uit die hemel neerdal en aan die wêreld die lewe gee. Nie fisieke lewe nie, geestelike lewe. Onverganklike lewe. En nou het hulle nog amper hierdie, hulle verstaan nog nie op hierdie punt, die hele saak wat hy verduidelik nie. En hulle kom amper so 'n bietjie oorhaastig, oorywerig. En hy sê, Here, gee ons altyd hierdie brood. En Jesus vat hulle terug en hy sê vir hulle, my Vader, hierdie brood wat ek van praat, is 'n ander brood. En as jy nou die hele gesprek verder deurvat, dan kom jy agter, dis ook nie wat hulle wou gehad het nie. Hulle het nie regtig hulle nood verstaan nie. En net so vandag ook, is daar baie mense wat nie hulle nood verstaan aan Jesus nie. Ons dink as ons kerk toe gaan, ons dink as ons Bybel lees, ons dink as ons bid, ons dink as ons gee, as ons dink, ons kan hierdie tydelike dinge, ons kan net die noodsaaklikste dingetjies doen, om onsself net gelukkig te hou, om ons gewete net so 'n bietjie te sis, is ons okay. As jy nie by Jesus 'n draai in jou lewe al gemaak het nie, en ek praat nie net van so vlugtig nie, maar by die kruis gaan stilstaan het, en Jesus werklik waar ontmoet het nie, het jy nog nie die brood van die lewe gehad nie. Dan sit jy vanmôre hier, uitgehonger, en jy besef het nie. Want ons kyk na tydelike dinge, en ons kyk na aardse dinge, om baie keer dink, dat die Here is goed vir my, hy moet aan my kant wees. Maar hoe ryk is jy vanmôre aan die geestelike dinge? Hoe versadig is jy aan die brood van die lewe? 'n vet bankrekening en die duurste speelgoed. Ek praat van klein en van groot. Is nie 'n bewys dat God aan jou kant is nie. Ja, hy kan 'n mens bless. Maar dis nie 'n bewys dat hy aan jou kant is en dat my saak met God reg is nie.
Want daar's baie mense daar buitekant wat van die Here niks wil weet nie. Wat baie meer het as die meeste mense in die kerk. Wat 'n bewys is dit vir hulle? Wat moet ons dan lees? Maar as jy ryk is aan God, as ek ryk is in die brood van die lewe en ek het soveel van Jesus in my lewe, dat ek vir ander mense ook kan uitdeel van daardie brood, dan is jy ryk. Iemand eendag gesê, niemand is so arm soos hy wat net geld het nie. Maar dis in God dat ek ryk is. Jesus sê, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry. Wie my glo, sal nooit dors kry nie. Ek is die brood van die lewe. Julle vaders het die manne in die woestyn geëet en het gesterwe. Dit was 'n tydelike voorsiening gewees. Dit was 'n liggaamlike voorsiening gewees. Dit was daar om hulle net van dag tot dag te vat, om te kan oorleef. Dit is die brood wat uit die hemel neerdal, sodat iemand daarvan kan eet en nie sterwe nie. Ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid. En die wonder van hierdie brood is, as ek Jesus ontdek as die brood van die lewe, en ek het een keer geëet, en ek weet wat dit in my lewe kom doen, hy het 'n honger wat in my binneste was, het hy kom stil maak, hy het my kom versadig, dan sal jy nooit weer daardie honger ervaar nie. Beteken dat as ek nog gered is, dan kan ek maar agteroor sit? Dis nie wat ek sê nie. Maar jy sal nooit weer 'n behoefte hê na redding nie. Jy sal nooit weer 'n behoefte in jou hart hê, om vir die Here te sê, Here, red my weer nie. Want as God jou waaragtig gered het, en ek het waaragtig die brood van die lewe ontdek, en ek het waaragtig sekerheid in my hart ontvang, ek weet aan wie ek behoort, sal jy nooit weer kan bid, Here, red my nie. Ek het al probeer, hoor wat ek vir julle sê, en ek het al met baie mense met hierdie ding gesit. Dis sê, ek twyfel, ek het my hart vir die Here gegee, ek het tot bekering gekom, maar ek voel so ver van die Here af, en ons het dit ou, die keer sê, ek voel jy soms of die Here te ver is. En dis baie keer die ervaring, en wat doen mense dan? Dan gee hulle weer hulle hart vir die Here, dan wil hulle weer tot bekering kom, en dan wil hulle weer die Here aanneem. Is dit die oplossing? Ek het al met mense gesit en sê ek vir hulle, nou vertel hulle vir my hulle getuienis, en sê hulle, maar ek weet nie vanoggend of ek nog steeds gered is nie. Ek weet nie. Het ek het reg gedoen, en ek allerlei dinge, so voorbeelde wat hulle noem, en redenasies, hulle sê, okay, kom ons sit nou, dan bid jy agter my aan. Of kom ek sê vir wat om te bid. Sê vir Here, ek ontken, ek glo nie, het my nog ooit in my lewe gered nie. Ek kon begin met dit. Dan kyk hulle my so, sê, ek kan nie dit bid nie. Ek sê, hoekom nie? Want jy kan nie ontken wat God in jou lewe gedoen het nie. So dis dalk 'n oefening vir môre vir jou, as jy voel, ek is onseker, ek weet nie of ek reg is nie, maar ek kan terugverwys, miskien na 10 jaar terug, of 20, of dalk selfs 50 jaar terug, en dan vanmôre voel ek ver van hier af, en ek weet nie. Dan begin jy met daai gebed en sê, Here, ek ontken, ek glo nie, jy het my ooit gered nie, kyk jy hoe ver kom jy met daai gebed. Want ons battle lê hier. Twyfel is iets met jou verstand te doen. Jy kyk na die verkeerde ding. Jy kyk nie na die realiteit wat God gedoen het nie, maar jy kyk na jou ervaring wat jy gedoen het. En dan kom die twyfel in. En ek het nog nie een persoon gehad in die jare in die bediening, wat daai gebed kon gebid het voor my. Ek self het op daai punt gekom in my lewe. Dat ek baie keer getwyfel het. En dan kan ek dit nie bid nie. Sê ek, Here, ek gaan teruggaan. Want ek weet wie dit gedoen. En daar is dalk iets in my lewe wat veroorsaak het, dat ek voel soms ver van die Here af. Maar kan ons staat maak op gevoel? Terwyl ons emosies eintlik met ons maar wipplank ry. Eendag voel jy so, ander dag voel jy so. Weet jy, Jawie Borman het altyd 'n ding vertel, hy sê, die duiwel het so viool met een snaar, wat hy gedurig deurspeel. En hy vra, hoe voel jy nou? En dan net in 'n spieeltjie sê, hoe voel jy nou?
En hy karring aan op daai een snaar. Hoe voel jy nou? Hoe voel jy nou? Hoe voel jy nou? Hoe voel jy nou? Want hy weet ons emosies is wisselend. En ons wil baie keer ons emosies vas hoe ek voel, terwyl van my sekerheid. Jy kan nie. Hier is die brood van die lewe, wat vir my sekerheid gee. God het gesê. En hy is waaragtig en getrou. As ek van hierdie brood geëet het, sal ek nooit weer dors na redding nie. Want hy versadig juist daardie siel op daardie oomblik. En wat gebeur daarvan af verder? Hy sit 'n voortdurende honger in my hart om meer en meer van hom te leer ken. Om meer en meer om versadig te bly in my verhouding met hom. Want jy kan nie 'n verhouding met die Here hê as ek nie elke dag saam met hom eet nie. Ek is die brood van die lewe. Hy maak 'n duidelike onderskeid tussen die tydelike en die verganklike dinge wat ons partykeer oplet in plaas van die ewige. Kyk wat sê in Deuteronomium 8 vers 3 vir ons. Hy sê, hy het jou verootmoedig. Nou praat hy van Israel in die woestyn en daardie 40 jaar het hulle daar rondgedwaal het. Hy sê, hy het jou verootmoedig en jou laat honger ly en jou die manna laat eet wat jy en jou vaders nie geken het nie. Om aan jou bekend te maak dat die mens nie van brood alleen lewe nie, maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van die Here uitgaan. Ons lewe nie van brood alleen nie. Die tydelike is nie waaroor dit gaan nie. Die verganklike is nie waaroor dit gaan nie. Want die dinge gaan verby. En ek kan vir jou hoeveel gevalle van mense kan ek jou kom wys. En ek dink elkeen wat hier sit, het miskien al daai draadjie ergens geloop, om te dink die tydelike dinge, die materiële dinge, gaan hierdie honger in my hart gaan dit stil maak. As ek net eers daardie punt bereik het, dat ek so 'n kar kan ry, as ek net eers daardie punt bereik het, dat ek kan sê, ek het my eie huis, as ek net eers daardie punt kan bereik, sê, ek het daardie plek in die samelewing bereik, wat op sigself al hierdie goed is nie verkeerd en boos is nie, maar om jou vervulling en jou versadiging en dit te gaan soek, jy mors jou tyd. Want jy gaan altyd, daardie honger word nooit gestil nie, want as jy vandag hierdie kan ry, ga jy oor 2 of 3 jaar 'n volgende ene waar ry. As ek nou met 'n 3 slaapkamerhuis tevrede is, en ek is happy, dis 'n droom wat waar geword het, dan ga jy oor 'n paar jaar dalk sê, ek soek 'n 5 slaapkamerhuis. En ek soek nog eentjie by die see. Ek sê weer, dis nie noodwendig hier, dit is nie verkeerd nie. Maar dit raak by mense 'n obsessie, dit verdring hulle ware behoefte. En hulle probeer hulle ware behoefte en hulle soeke in die lewe wat God daar geplaas het, probeer hulle op hierdie manier vervul en onderdruk. En is ongelukkig so. Hierdie wêreld sal in jou behoeftes voldoen. Tydelik. Vir 'n rukkie. Maar jy sal baie gou agterkom. 'n stemmetjie wat vir jou sê, dis nie genoeg nie. En jy gaan nog meer gaan soek, tot jy uiteindelik gaan moet erken, Here, dit is nie wat ek veronderstel was om te soek nie, maar U. En dan kom 'n mens by tevredenheid uit. Dan kom jy by vervulling op in hierdie lewe uit. Dan kom ek by ware geluk uit. Die mens lewe eintlik van alles wat uit die mond van die Here uitgaan, want dit is die geestelike behoefte. En as hierdie versie wat Jesus aangehaal het, ek in Matteus 4 vers 4 in die hakies gesit, toe Jesus versoek is in die woestyn, voordat hy met sy bediening begin het, daai tydperk wat hy vir 40 dae en 40 nagte gevas het, is die duiwel natuurlik baie vinnig daarso, en hy sê vir hom, maar jy is die seun van God, sê vir hierdie klippe dat hulle brode word, en hy het ons nou kos. Kom jy nou honger ly, nou 40 dae niks kos gehad nie. Jy moet seker lekker honger wees, spreek dit 'n woord. En hier klippe is brode, lekker tuisgebak. Nee. En as min dinge was lekker ek soos 'n tuisgebakte vars brood, né? Jesus kon vir homself baie maklik gesorg het daar. Maar hy antwoord die duiwel, hy sê vir hom, daar is geskrywe,
Die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitgaan. En wat het hy eintlik vir die vyand daar gesê, vir my is dit belangriker om aan God gehoorsaam te wees, as om die tydelike vervulling, die tydelike versadiging vir my vlees te soek. So dit gaan oor prioriteite. Die Bybel wys gereeld na brood. Dan Matteus 6 vers 11, het Jesus ons geleer bid, gee ons vandag ons daaglikse brood. En het hy in die eerste plek sekerlik op tydelike behoeftes, dat die Here vir my vandag sal voorsien, vandag sal voorsien, dit leer vir ons afhanklikheid. Maar daar is meer in daardie uitdrukking wat Jesus gebruik het, gee ons daaglikse brood. Jy kan elke dag goed eet, sonder dat jy geestelik eet. Maar dat ons dag ook sal begin sê, Here, gee my vandag my daaglikse brood van die lewe. Dit is belangrik. Probeer bietjie. En ek het al vir julle gesê, jare terug, ek weet nie wanneer laas het ek dit gesê nie, maar probeer bietjie elke oggend op 'n lepeltjie Rice Krispies oorleef. Wie van julle het dit al getraai? Praat nie van julle wat op die dieet gegaan en jouself uit moes gehonger het nie. Op 'n tydjie skep jy jouself af net ter wille van dit, maar gaan probeer oorleef om elke dag so 'n lepeltjie Rice Krispies. Jy ken Rice Krispies, né? Vat dit mense honger weg. Niks, is wind. Net so terloops, vat bietjie eendag net so 'n handjie vol Rice Krispies, dan druk jy dit fyn, hoor. Dan sien jy het nie eens 'n halwe teelepeltjie kos geëet nie. Maar mense wil op dit elke dag oorleef, geestelik. Want nou moet ek vanoggend, het ek net so 'n dagstukkie, nou so 'n versie, dan lees ons die jou teksversie, ek het my skippie Rice Krispies gevat, en nou moet dit met hierdie dag sien, jy gaan dit maak, hè. Ons kan nie van geestelike Rice Krispies leef, as dit die woord van God afskeep in ons lewens nie. Werk nie. Die noodsaaklikheid van brood word vir ons duidelik gemaak in die woord van die Here. Die noodsaaklikheid vir fisieke lewe, dit onderstreep die Bybel, maar hy vergelyk dit dan hierdie tydelike kos met die Bybel as ons basiese geestelike voedsel. Jesus maak dit ook op homself van toepassing as hy sê, ek is die brood van die lewe. En daardeur wys hy vir ons die onontbeerlikheid daarvan, dat hy die een is wat ons liggaam, siel en gees versorg. En ons moet in elkeen van die aspekte van ons menswees toe moet ons aandag gee. En ek dink ons almal doen redelik goed om vir die eerste deel voorsiening te maak, né? Want ons sorg dat ons daarom so, meeste mense so 3 keer op 'n dag goed eet. En ons is al so ingerig dat ons soos vanoggend 'n goeie ontbyt agter die blad het, dit vat nie lank dan is ons al weer honger. Nee. En baie mense sê, die eet is van so hard, ek moet ten minste elke dag vleis eet. Ons het in die Noord-Kaap groot geword wat jy elke dag 3 keer op 'n dag vleis geëet het. Ek sukkel nog met daai ene. Is nog net my systeem uit, die maak om verder gekom met dit. Een keer 'n dag is er nou alright. Ons sorg vir ons liggame. Maar watter aandag gee jy aan jou gees? Want dan moet ek ook vra vanmôre, watter aandag gee jy aan jou emosionele behoeftes? En weet jy, emosionele behoeftes werk so. Ons wil altyd ook dinge beleef, vrede ervaar, blydskap en al die van goed is. En daai dinge gebeur nie wanneer jy jouself altyd aan die ontvangkant sit nie. Jy beleef emosionele vervulling wanneer jy jouself aan die gee-kant plaas. Wanneer jy uitdeel. Wanneer jy dinge bewys aan mense. Dan vind jy emosionele bevrediging.
Want dat ek van die geestelike brood wat ek geëet het, vir mense gee. Dit maak 'n mens bly. Dis 'n emosie. Dit maak 'n mens gelukkig. Dit is saliger om te gee, as om net te wil ontvang, sê die Bybel. So gaan gee 'n bietjie aandag om daardie manier aan dit. Maar as iemand van hierdie brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid. Ek het net so 'n stukkie, ek gaan nou net so 'n paar kenmerke met u deurgaan, maar ek deurgaan van die manna. Hoekom ons sê dit het op Jesus ook so besonder betrekking. Maar so 'n interessante statistiek wat ek gaan navors het ook rondom die manna, wat ek met julle wil deel. Nou hierdie syfers is so 'n bietjie, as die Engels sê, mind-boggling. Hoeveel manna het die Here elke dag voorsien? Vir 40 jaar lank. Voor mense was nie woestyn gewees. Daar word geskat, konservatief, op so 2 miljoen. Dis nou van klein tot groot. Nou kom ons van 200 miljoen, of 2 miljoen mense. Elkeen van hulle het elke dag 1 gomer bymekaar gemaak. Dis 1,5 kilogram. Dis God se maat gewees, genoeg vir die dag, as hulle 3 eet is. 'n totaal van 3 miljoen kilogram per dag. Dis 3000 ton manna per dag. Per jaar, maal het met 365, dan kom jy uit by 1,1 miljoen ton per jaar, wat die Here voorsien het. Maal het met 40 jaar in die woestyn was, dan kom jy uit by 44 miljoen ton, wat die Here vir hulle voorsien het aan manna. Wat het gekry? Jy waar nie? Dis nie jou probleem nie. Dit was nie vir hom 'n probleem nie. Maar hy het gedoen. En dan vra ons baie keer, maar hoe gaan die Here voorsien? Waar gaan die Here vir, nou sit ons met een of ander tydelike behoefte, of watter behoefte ook al, ek weet nie waar het gaan vandaan kom, en die Here sê, ek het 44 miljoen ton se manna, nog as jy kwartels gemeet nie, want daar was nog vleis op. Maar in elk geval, ons het 44 miljoen ton oor 40 jaar voorsien. Dink jy is vir my 'n probleem om vir jou te voorsien? Interessant, mens sien die grootheid van God en sy vermoëns en wat hy hier gedoen het. En dit moet vir jou ons my ook rustigheid gee. Ons in posisie plaas van vertroue. As hy dit kon gedoen het daar, why worry? So die manna, so 'n paar interessante dinge rondom dit. Ekskuus dan, ek het so 'n bietjie agter geraak hier met die, as ek nie, gaan ek op of gaan ek af? Ek het gekyk. Daar is hy, ons by daai prentjie gewees, né? Goed, die manna. Nou die woordjie manna beteken letterlik, wat's dit? Hulle het dit manna genoem, want toe dit die eerste keer geval het, hulle kom buite kan hulle sê, wat's dit? Hulle kom buite kan hulle sê, manna. En toe kry die naam manna. En daar is 'n interessante ding rondom dit ook. Nou as ek hierdie goeders lees, dan werk my verstand, en my gees werk in 'n sekere rigting, dan soek ek die simboliek, en soek ek die geestelike betekenis van hierdie goeders baie keer. En die oomblik as jy sien, Jesus sê, ek is die manna, ek is die brood van die lewe. Wat was mense se optrede gewees toe hulle van Jesus gehoor het? Wat het baie van hulle se reaksie gewees? Wie is dit? Wat hy kom doen? Wie is hy dat hy sommer kan sondes vergewe? Wie is hy wat sommer kan sê dit en dit? Wie is hy? Wat is dit? Self daar is daar 'n vervulling gewees. Hy is die brood van die lewe. Wat is dit? Dus kyk na die oorsprong, net so opsomderwys dat ek gou met julle dit deurgaan, dan is ons amper klaar. Die oorsprong daarvan, Johannes 6 vers 38. Dis brood uit die hemel gewees. Wonderbaarlik voorsien. Wonderwerk. Ek wil amper sê, op 'n geheimsinnige, verborgde manier het God dit voorsien. Niemand het dit gesien val nie. As in die oggend opgestaan, dan was dit daar.
Kom ons trek dit deur na Jesus toe. Hoe het God hom voorsien? Was sy geboorte nie wonderbaarlik nie? Was sy naam nie onder andere ook in die mense gegee as wonderbaar nie? Dit is Jesus. God het sy seun na hierdie aarde gestuur. Op 'n wonderbaarlike wyse. En toe die wêreld weer hulle oë uitvee, toe sy daar. Bitter min het vir hom geweet, om verwag, maar hy was daar. So kyk na sy voorkoms, of die voorkoms van die manna, hoe dit gelyk, ons lees, as jy nou teruggaan na Exodus, dan lees jy, die voorkoms daarvan, dit was klein, dit was fyn, dit was kollerig, dit was wit, dit is soos heuning geproe. Kom ons trek dit weer eens deur, na die geestelike toe. Wat is Jesus se voorkoms gewees? Nou moet ons nie fisiek raak hier nie, ne? En sê Jesus was klein en fyn gewees nie, ne? Met alle respek. Maar ons kan het terugvat dat hy het mens geword en hy was kind, hy was babietjie. Maar hy het nie gebly by daai punt nie. Hy het nie as babietjie en as 'n kind gebly nie. Maar in sy hele wese was hy wit gewees. Het spreek van reinheid. Sy gesindheid was suiwer gewees. Sonderloos, volmaak in elke opsig. Klein in die opsig dat hy homself verneder het om mens te word. Om een soos ons te word. En dit sien ek raak. Hoe is dit aangebied vir die mense? As jy dan nou, ek het 'n nuwe spieeldingetjie, ek bewerk partykeer verkeerd om, maar ek het nog gewoond in die ou ene wat opgaan as ek moet afgaan, hierdie gaan af as ek moet opgaan. Okay. Hoe was die aanbieding daarvan gewees? Dit was vrylik gewees vir elkeen. Dit was gereeld gegee op 'n daaglikse basis. Dit was genoeg en oorvloedig. En dit was binne bereik van elkeen gewees. As hulle wakker geword het, dan was dit daar. Hulle hoef nie kilometers ver te gaan stap met 'n emmer en dit daar op 'n plek te gaan haal nie. Dit was daar. Dat dink my aan Jesus se beskikbaarheid onmiddellik, hoe hy aan ons hoe homself aan ons aanbied. Vrylik. Hy's daar. Gereeld. Genoeg en oorvloedig. 2 Korintiërs 9 vers 8 ken julle nou al, my favorite versie in die Bybel, as mens dit kan waag. God het mag om alle genade altyd oorvloedig te laat wees, sodat jy altyd in alle opsigte volop kan hê en altyd oorvloedig kan wees in elke goeie werk. Dis my die mees versadigde vers in die Bybel. Want hy praat 7 keer van oorvloed. En dis Jesus wat dit voorsien. Hy is binne bereik van elkeen. Roep hom aan terwyl hy naby is, sê die woord. Terwyl hy te vind is. Wanneer is hy te vind? Elke oomblik. Ek hoef nie soos sekere godsdienstgroepe moslems Mekka toe te voeter en daar te gaan iets soek nie. Ons hoef nie na Jerusalem op te trek om hom daar te gaan soek nie. Ons hoef nie geleenthede te probeer stig en te probeer reël dat ons Jesus daar op 'n plek kan ontmoet. Hy is hier, hy is by jou huis, hy is oral, hy is binne bereik van elkeen van ons. Roep hom aan terwyl hy naby is. En hoe is die ontvangs daarvan gewees volgens elkeen se behoefte? Salig is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. Jy sal soveel van Jesus in jou lewe hê, as waarna jy behoefte het. Laat hom 'n bietjie insink. Jy sal soveel van Jesus in jou lewe hê, as wat jy aan behoefte het. As hy klein in jou lewe is, as hy gering in jou lewe is, as hy 'n nietigheid in jou lewe is dit jou behoefte. My Heer, versadig my. Daagliks, vroeg, eerste ding. En daar was nie oorskiet gewees nie. Daar was genoeg vir vandag. Dag na dag draai ons. God is ons heil. Genoeg vir vandag, genoeg vir môre, genoeg vir elke dag van die lewe. Die gebruik daarvan. Hulle moes die manna het hulle gevat en dan het hulle dit gemaal en dan het hulle dit op die vuur gebak en hulle het allerlei vorme daarvan gehad, koeke en broodjies en so het hulle gemaak
En dan het hulle het geëet, maar dit was die proses gewees om het te maal, maar dit was so fyn korrelrig. Praat ek amper soos 'n mamas by die boer hier so. En is fyn en korrelrig. En dan het hulle dit gemaal tot 'n meel. En dan het hulle dit gebak oor die vuur. En self daarin sien ek 'n simboliek. Jesus het nie gekom na hierdie aarde om vir jou en vir my net te kom help nie. Om net daar te wees as ek deur 'n moeilike tyd gaan, dan weet ek daarom hy is hier by my. Nee. Sy eerste taak nou op hierdie aarde, of na hierdie aarde, was om in jou en my plek as plaasvervanger te sterf. Om homself te gee, oor te gee vir wat? God se toorn. God het homself oorgegee dat God se toorn wat vir die mens bedoel was, op hom sou beland. En is hy deur die vuur, is hy deur die foltering, is hy deur die proses van verwerping en veroordeling, joune en myne, sodat ons hom kan aanvaar en kan beleef as die een wat dit vir my gedoen het. En daarom hoef ek dit nooit weer te beleef nie. Jesus moet ek aanvaar, nie as 'n hulpskema nie, maar as 'n verlosser. Want elke mens op hierdie aarde het 'n verlosser nodig. Niemand uitgesluit nie. Verlos te word, nie net van my sonde nie, maar om verlos te word onder God se toorn uit. Want word almal onder God se toorn gebore. Ek het 'n verlosser nodig om my daar uit te haal. En dit is Jesus. Smaak en sien dat die Here goed is. Welgeluksalig is die man wat by hom skuil. Maar daar's 'n laaste eienskap van die manne gewees, en wat vir my baie mooi ooreenstem ook met Jesus. 6 dae van die week het hulle manna ontvang. Op die 7de dag was daar niks beskikbaar nie. Is nie die 7de dag gegee op die Sabbatdag nie. Wat sê dit vir ons? Daai dag moes almal kerk toe gegaan het, hè? Nee. Het is 'n rusdag gewees wat God ingestel het. En baie mense het uitgegaan en het gaan soek en het niks gekry nie. En die Here nie baie daaraan gehad nie. Sagkens te stel. Maar is niet gegee op die Sabbat nie, maar daar is 'n vervulling ook vir my daarin. Op hierdie stadium is Jesus beskikbaar vir elke mens. Want ons lewe in hierdie tydperk voor die koms van Jesus. En dan gaan ons in 'n 1000-jarige verderryk gaan daar wees 'n rustyd. Dis wat Openbaring 20:21 vir ons van leer. Gaan Jesus dan beskikbaar wees? Nee. Hy is beskikbaar tot met sy wederkoms. En as die dag van rus aanbreek, wat ons saam met hom gaan wees, dan is hy nie meer beskikbaar nie. Vandag, as jy sy stem hoor, is nie gegee op die Sabbat nie, party op die tydperk van vrede, want dan gaan baie mense hom soek, maar hom nie vind nie. En dis wat Jesaja 55 vers 6 ook sê, soek die Here terwyl hy nog te vind is, roep hom aan terwyl hy naby is. Hy is nou binne bereik, daar gaan 'n dag kom, 'n tyd kom wat hy nie meer beskikbaar is nie. Dan is tyd verby, dan is dit oordeel. Prediker 12 vers 1 sê, en dink aan jou Skepper, in die dae van jou jonkheid, voor die ongelukkige dae kom en die jare aanbreek waarvan jy sal sê, ek sal nie meer belang nie. Maak jou klaar om God te ontmoet as die brood van die lewe. Sy eerste prioriteit, eers die brood van die lewe, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Die res sal vir jou bygevoeg word. Sien jy in daai teksvers al twee vorme van brood? Ek sien dit daar. Soek eers die koninkryk van God, dis die hemelse brood. En al die ander dinge, die aardse brood, die tydelike brood, sal ook vir jou bygegee word. Dis God se manier van sorg. Maar ons wil die teksvers omdraai. Pas op daarvoor.
wees verseker dat die Here vir jou en my ook sal sorg as sy kind. Hy het verantwoordelikheid vir ons gevat. Psalm 78 sê, en hy het aan die wolke daarbo bevel gegee, en die deure van die hemel oopgemaak, en hy het manna op hulle laat reën om te eet, en die koring van die hemel aan hulle gegee. Mense het die brood van engele geëet. Hy het hulle volle pad kos gestuur. Dis hoe God sorg. Daai mense het dit nie gesien as die brood van engele, die kos van engele nie. Hemelse nie. Nie lang gevat toe hulle oor begin mou net. Nou weet ek nie meer hoe om het gaar te maak nie. Nou verlang ons alweer na die wat lemoen en die span spek en die goedes van Egypte. Ek sluit af Jesaja, Warren Wiersbe. As jy sy boeke in die hande kry, as dit ergens met dit doen kry, lees dit gerus. Warren Wiersbe het gesê, just as the Jews had to stoop and pick up the manna and then eat it, so sinners must humble themselves and receive Jesus Christ within. The Jews ate the manna and eventually died, but whoever receives Jesus Christ will live forever. Die verskil tussen die tydelike en die ewige. En dan vra die Here vir sy volk hierdie vraag in Jesaja 55 vers 2 en vers 3, waarom weeg julle geld af vir wat geen brood is nie, en julle arbeid vir wat nie kan versadig nie. Luister aandagtig na my en eet die goeie en laat julle siel om in vettigheid verlustig. Stop jy dit gedaan? Hoekom moet ons hele lewe lang onsself afsloof en al ons prioriteite en al ons fokus en al ons energie en al ons tyd te ingooi op dit wat nie regtig saak maak nie? Waarom weeg julle geld af vir wat geen brood is nie? Waarom werk julle so hard vir dinge wat nie kan versadig? Ja, mens moet leef. Die Here ontken dit nie. Maar om alles daarin te sit, is dwaas. Kry 'n balans ergens. Luister aandagtig na my en eet die goeie brood. En laat julle siel om in vettigheid wat ek voorsien verlustig. Neig julle oor en kom na my toe. Luister en julle siel sal lewe. Luister. Dis brood. Dis hoe mense honger in jou gees versadig. Luister. En doen. Ek sluit af met Johannes 6 vers 37. Daar sê Jesus die volgende, al wat die Vader my gee, sal na my toe kom, en ek sal hom, haar wat na my toe kom, nooit wegwys nie. Hy soos die manna beskikbaar, kom na my toe. Vers 58, dit is die brood wat uit die hemel neergedaal het. Nie soos julle vader die manna geëet en gesterwe het nie. Wie hierdie brood eet, sal lewe tot in ewigheid. Het jy al van hierdie brood geëet? Is jy seker? Niemand wat nog nie hierdie brood geëet het nie, sal enige in die hemel ingaan nie. Dalk sal dit 'n vraag vir baie mense wees, het jy op aarde, terwyl jy kans gehad het, die brood van die lewe geëet? Ja, Here, U weet dit. Kom in. Maar dank is daar vanmôre iemand wat sê, Here, ek het nog nie. En ek eet nog gereeld by die wêreldse plek, en ek het nog gereeld van die verganklike dinge. Wat dink jy gaan hy vir jou sê? Gaan dit iets wat jy wil hoor? Ek twyfel. Ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit weer honger kry nie. That's a promise. Amen. Kom ons bid saam.
Here Jesus, ons aanbid U vanmôre as die koning van die konings, die Here van al die Here. Ons aanbid U as die brood van die lewe. U wat homself gegee het om die mens se diepste honger te kom versadig. Dankie Here dat U vir ons in U woord dit verseker en dat ons dit kan getuig. Wie van hierdie brood geëet het, sal nooit weer honger kry nie. Dankie Here dat as ons vir U in ons lewe aanvaar het as verlosser en saligmaker, ons het ons bekeer van ons sonde, van al die nuttelose brood van hierdie wêreld. En ons het U gevind as die ware brood, die lewende brood, dan is dit genoeg. Here, soms, dan wil ons nog steeds ons aptyte in hierdie wêreld gaan soek. Brood wat nie kan versadig nie. Here, maak ons los daarvan. En dat ons in U elke dag ons vervulling, ons versadiging sal vind, 'n verhouding saam met U. En die brood van die lewe, die woorde van God, sal opeet, sal verslind, soos 'n hongermens. Dankie Here, dat ons U daarvoor kan vertrou. Werk in ons asseblief voortdurend daardie honger na U self, daagliks saam met U. Maar Here, is daar mense wat vir U nie ken nie. Here, werk daardie onversadigde honger, onversadigbare honger in hulle harte. Dat hulle sal besef, dit is nêrens in hierdie wêreld te vind nie, maar net by U. Dankie dat ons dit kan bid en vertrou dat U dit sal doen om U naam ontwil. Amen.